Kate begin antwoorde soek, maar wat sy ontdek, verander alles. Zara arriveer in Ruiterbosch en maak dadelik opslaa, terwyl Frankie se nuwe werk baie vinniger ingewikkeld raak as wat sy ooit verwag het. Ek is Jock en jy kyk na TV Praatjies, jou tuiste vir alles oor jou gunsteling Suid-Afrikaanse sepies. As jy nog nie ingeteken het nie, maak seker dat jy dit doen en druk sommer ook daai kennisgewingsklokkie sodat jy nooit 'n video misloop nie. Kom ons kyk wat wag hierdie week op Suidooster vanaf 20 tot 24 Julie 2026. Maandag 20 Julie. Rian raak al hoe meer bekommerd oor sy ma en vra Sia om hom te help. Frankie en Mike maak uiteindelik vrede, maar Kashifa ontvang 'n versoek wat die hele Samsudien huishouding onder druk kan plaas. Dinsdag 21 Julie. Frankie se eerste dag as bestuurder van Oos-Wes breek aan. Rafiek ontdek dat Zara tog na Ruiterbosch op pad is, terwyl Kate besluit om die waarheid rondom Rian self te ondersoek. Woensdag 22 Julie. Kate begin twyfel of sy die regte besluit geneem het. Nazim wys weer sy manipulerende kant wanneer hy Memuna op haar plek probeer sit. Zara se eerste dag by Ruiterbosch Hoërskool verloop goed totdat Leanne haar onverwags betrap en dinge amper hand uitruk. Donderdag 23 Julie. Carlo kom terug huis toe vir die vakansie, maar Leanne doen alles in haar vermoë om hom en Zara uit mekaar se pad te hou. Bridget probeer die inwoners van die sentrum paai, terwyl Kate 'n besluit neem wat haar met 'n enorme skok laat. Vrydag 24 Julie. Kate is emosioneel tydens Bybelstudie, terwyl Zara begin wys sy is nie heeltemal die voorbeeldige meisie waarvoor almal haar aansien nie. Frankie probeer intussen die waarheid wegsteek oor wat verkeerd geloop het met die verversings tydens Bridget se skemerkelkie aand. Dit lyk nou nog 'n week propvol emosie, geheime en verrassende onthullings. Laat weet gerus in die kommentaar hieronder, wat dink jy is die skokkende waarheid wat Kate ontdek? En kan Zara se geheime lank weggesteek bly? Moenie vergeet om die video te like as jy daarvan gehou het nie. Teken gerus in vir nog weeklikse Suidooster voorskoue. Ek sien jou weer in die volgende video.